die sel. Die definisie van 'n sel staan daar, 'n sel is die strukturele en funksionele eenheid waaruit lewende organismes bestaan. Alle terme, al jou vakterme is baie belangrik, want dit is die vaktaal. En in wetenskaplike vakke moet jy baie gou dit begin gebruik. Jy kan nie daarvan af weggaan nie, jy kan nie dit ignoreer nie. Jy moet dit so gou as moontlik al hierdie woorde se betekenisse baie goed verstaan. So wat beteken strukturele? Dit beteken die bou van iets. Hoe iets met ander woorde lyk. Hoekom lyk dit so? Omdat dit aangepas is om 'n sekere funksie te verrig. En dit is wat funksionele beteken. Die funksie, wat hy moet doen. En dit is hoekom hy daai struktuur het. Dan organismes is ons lewende dinge. En ek het later daai 7 eienskappe van lewende organismes. Want dit is dan ons diere en plante en bakterieë en swamme en fungi. Mikroskopies, dit kan jy toch weet. Van die organisme self is ook mikroskopies, maar enigiets wat jy met jou oog kan sien is dan nou makroskopies. Maar dit, daai kleinste stukkie, daai sel is beslis mikroskopies. Wat beteken dit kan net met 'n mikroskoop gesien word, beslis nie met die blote oog nie. Nou, hierdie sel het nou 'n klomp komponente. En ek het begin deur te sê alle selle. Dit is ook eintlik om te sê die ooreenkomste tussen plantsel en 'n diersel, en dis die twee selle wat julle gaan doen. Nou, by beide van hulle het mense kern, en ek gaan nou net so in die algemeen sy funksie sê, want funksies is NB en dit moet jy gaan leer uit jou kop uit. Die kernbasis staan in beheer en beheer al daai prosesse, en dan het dit ook die erflikheidseienskappe in die vorm van DNA. Jou selmembraan is 'n dun vliesie wat om 'n sel is en is lewend en dit is selektief deurlaatbaar, met ander woorde dit kan bepaal wat moet in die sel en wat moet uit die sel uitgaan. Die sitoplasma is waarin al daai organelle dan ingebed is. Dit is basies die hele inhoud van die sel en dit is jelly-agtig. Dit kan ook verander om meer vloeibaar te wees. Dan het ons jou organelle en dit is dan nou al die struktuurtjies wat nou binne in hierdie sitoplasma gebed lê om al hierdie funksies te verrig sodat die sel kan funksioneer as 'n eenheid. Ek het al vir jou gesê die funksie, dit is wat elke komponent, soos elke ou sy deel doen, dan sal die hele sel goed kan funksioneer. Wanneer een komponent egter nie sy deel meer kan doen nie, dan gaan daai sel nie meer kan funksioneer nie. En ek het nou hier gesê, daar's baie meer funksies en goed, dit kan jy absoluut net gaan leer. Dis baie duidelik en dis NB. Nou die verskille tussen plant en diercelle, dit is ook NB. Soos die selwand. So, by my plantsel het ek 'n selwand en dit bestaan uit dooie onbuigsame cellulose wat ook onverteerbaar is vir ons. Dit gee vorm aan 'n plantsel en dit beskerm die plantsel. 'n Diersel het nie 'n selwand nie. En 'n interessante ding is om net te weet as ek, so wat hou jou, sê nou maar, want jy is ook 'n voorbeeld van 'n dier, regop wat gee jou vorm? Jou skelet. Goed, so 'n plant gaan nie 'n skelet hê nie en het dit ook nie nodig nie, omdat elke sel het sy harde selwand wat aan hom vorm gee. Waar die diersel, as ek al jou bene kan uithaal uit jou uit, gaan dit net 'n massa papselle wees wat lê, want daar is nie stewigheid nie. Nee, so ons kry ons vorm by 'n skelet. Dan die selvorm, hier gaan jy dit baie mooi sien, ons gaan ei selle vir jou wys en dan ook mond epiteelselle. En daar gaan jy sien wat ons bedoel met reëlmatige vorm. Dit is soos baksteentjies in wat dit is spesifiek 'n reëlmatige vorm, die vorm herhaal hom. Natuurlik kry jy verskillende soorte en tipe plantselle, maar as jy gaan kyk na 'n weefsel, dan sal jy sien hulle het so reëlmatige vorm. Dit is onbuigsaam en oor die selwand, en dan is dit ook stewig as gevolg van die selwand. By die diersel het die sel geen vaste vorm wat so dig teen mekaar sit nie. Weereens, jy het verskillende soorte diercelle, daarvan gaan jy nog baie leer. Vakuole,
By die plantsel het ons 'n groot vakuool en hy help ook om die vorm van die sel te handhaaf, nê? Hy maak hom styf. Dit is amper soos 'n ballon, maar in plaas van lug is daar water en opgeloste stowwe in daai vakuool wat as hy stewig en gevul is, dan druk hy die selmembraan stewig teen die sel wat ons te gelukkige sel en ons het 'n gelukkige plant. As die sel begin verlep, want hy kry nie meer lekker baie water nie, gaan daai vakuool begin krimp en die selmembraan gaan wegtrek van die sel, want dit is baie ingewikkeld, maar nou ja, dit is NB by 'n plantsel. Die diersel, omdat ons nou weet, ons het eintlik 'n skelet as dit kom by vorm gee, kan soms klein vakuole hê, so hy het nooit een dinamiese groot vakuool nie. Baie van daai vakuole is egter net tydelik, so wanneer hy dit wel nodig het, word dit gevorm, baie keer vir om afvalstowwe van ontslae te raak. Hier sal ek vir jou nog mooi wys die amoebaatjie. Is eensellige organismetjie. Is net een selletjie, maar hy's 'n diertjie. En daar, as hy dan van sy afvalstowwe ontslae raak, dan maak hy gou vir hom 'n vakuool sodat hy daarvan ontslae kan raak. So daar kan beslis vakuole wees. Dan sê ek, dit kan tydelik wees en dan ook kan dit soms totaal ontbreek. So die verskille is baie belangrik. Dan die laaste ouetjie is die kloroplast. Nou julle doen net kloroplast, maar net gou-gou noem, 'n kloroplast is 'n tipe plastiet, maar jy doen dit nie in hierdie jaar nie. Jy kry eintlik nog kromoplaste en leukoplaste. Moet nou nie daaraan steur nie. So die kloroplast wat jy nou doen, bevat klorofil. Klorofil is 'n groen pigment en hy is daar vir fotosintese. So ons kan sê dat die kloroplast kom in die groen dele dan nou van die plante voor. By die diersel ontbreek dit. Hoekom? Fotosintese, plante maak voedsel. Uit die sonlig en uit die water skep dit dan nou vir ons voedsel. Maar diersele maak nie hulle eie voedsel nie, daarom ontbreek kloroplaste. Dankie.